Ek het die reeks baie geniet. Ek weet nie of julle dit ook geniet het nie. Ek weet nie of jy uitgedaag is nie. Ek is baie uitgedaag en ek is opgewonde oor die gedagte dat ek weet hier is 'n oorlog. Hier is 'n oorlog. Ons is betrokke in 'n oorlog en dit help om te weet jy moet dinge nie maklik verwag nie. Want dan as die moeilikheid jou tref, dan weet jy mos, weet dis wat moes gebeur het. En in hierdie lewe as kinders van die Here moet ons dit ook in gedagte hou. Ek dink wat ek die meeste gaan mis dalk van die reeks, as ek nou saam met Alex kan sê, is nou moet ek weer elke Sondag beplan, wat moet ek aantrek? Die van julle wat vir die eerste keer is of onlangs in, hier is, wil ek net julle herinner, dat ek en Alex is nie weermagkapelane nie. En ons is maar net gewone mense, weermagreserviste, bestaan ons so iets? O, oké. Okay. Maar ons is in die Here se weermag. Efesiërs 6 vanaf vers 10. Kom ons lees saam. Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly staan ondanks die listige aanslag van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel om die heupe. Die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan die voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Moet asseblief nie jou Bybel toemaak nie, ons gaan nou verder lees vanaf vers 18. Vanoggend wil ek met julle gesels oor gebed. Maar met julle gesels, ons gaan nou net weer vinnig kyk na die volle wapenrusting, maar ek dink dis belangrik om te verstaan, dat terwyl dit die Romeinse en moderne soldaatse wapenrusting is, is dit nie die volledige wapenrusting van die Christen nie. En dis ook wat Paulus sê in die volgende vers, hy sê, doen dit alles bidden. Van sien, ek kan nie hierdie wapenrusting aantrek, as ek nie 'n bidder is nie. Ek kan nie hierdie wapenrusting beteken vir my niks, as ek nie 'n lewe leef wat deurweek is met die woord en gebed nie. Amen? Amen. Nou kom ons kyk gou. Ek wil net 'n paar hoogtepunte uithaal waarna ons gekyk het. Goed wat ek wil hê, jy moet huis toe vat en ek gaan vir Rian vra, hy moet vir ons 'n nuwe hoofie op die raamwerk maak wat sê, wat moet ek huis toe vat? Ons gaan probeer om dit in te druk op jou raamwerk in die toekoms as ons die volgende van die drukkers terugkry wat agter op daai nota sit, wat moet ek huis toe vat? So ek hoop jy kon uit hierdie reeks uit 'n paar goed huis toe vat en die eerste belangrike ding wat ek wil hê jy moet huis toe vat is, ons is in 'n oorlog. Ons is in 'n stryd en hierdie stryd is nie teen my werkgewer nie, dis nie teen my werknemer nie, dis nie teen ons regering nie, dis nie teen my buurman nie, dis nie teen my man of my vrou, of my ex-man of my ex-vrou, of my skoonma of my skoonpa nie. Ok? Wie kan nie amen sê daarop nie? Ok? Dit is nie waar my stryd lê nie, die ding wat ons moet huis toe vat is, daar is 'n geestelike stryd aan die gang, en dit is 'n geestelike stryd. En Paulus maak dit duidelik in Efesiërs 6 vers 12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers in hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So ons is in 'n oorlog. Maar wat belangrik is, verder, die volgende ding wat ons kan huis toe vat, en dit staan in vers 13, trek daarom die, ek kan almal net sê, volle wapenrusting, trek daarom die, die volle wapenrusting aan. Ek kan nie net met een deel gaan nie. Ek kan nie net sê, wel, ek het 'n swaard nodig, en dis al wat ek gaan gebruik nie. Vooral nie na aanleiding van laasweek se boodskap nie, want as jy net 'n swaard het, dan is jy in die moeilikheid. Stem julle saam. En as jy nie weet waarvan ek praat nie, gaan luister laasweek se boodskap.
Oké, okay, so ek het die volle wapenrusting nodig, wat vir my help om staande te bly. En dis wat Paulus ook sê, trek daarom die volle wapenrusting aan, wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog op jou pos kan bly staan. En dis belangrik dat ons mekaar kan sê, jy kan staande bly in hierdie stryd. Jy kan staande bly, die Here wil vir jou help. As jy in die Here bly, dan gaan jy staande bly. Sê nie vir jou langs, jy kan staande bly in hierdie oorlog. Jy kan staande bly. Ok, en dit doen ons in Christus Jesus, as ons die volle wapenrusting aantrek. Nou, gaan ek net vinnig weer een opsomming gee. Ons het gepraat oor die gordel van waarheid. Hier is die nietste toevoeging van ons, wat is, uniform, wat Alex self gemaakt het, is rechte leer, rechte metaal goedjies, en dit het om die middel gekom, om die naalkie, soos julle sien, en nou is ek een Romeinse soldaat met een baie hoë rang, want dit is hulle range wat aangedui is. Denk julle, dit lyk mooi nie. Nou, net vir julle sê, dit is dalk net 'n oomblik om hier op stil te staan, Alex het die swaard gemaak, hy het die skild gemaak, en hy het nou die bel vir ons gemaak, so hy moet nog vir ons een helle maak, hy moet nog vir ons skoene maak, uit leer uit, en dan een borsharnas. So, maar ons is daarom halfpad daar. Julle kan sien, hy het al sy eie goed gemaakt, en my goed is modern. So, het is so iets van alles. Sien julle, ons is een moderne soldaat en een ou soldaat. So, maar julle krijg die idee. So, ons moet die waarheid as gordel aansit, en dit is ons rang, dit is ons positie in Christus. Ons gesag is nie in onsself nie, ek kan nie die wet self onderhou nie, ek kan nie self my redding veroorsaak nie, ek kan niks self doen nie, daar is net een ding wat ek self goed kan doen. Wil iemand raai, wat is dit? Opmors. Amen, wie kan amen sê daar? Dit is die enigste ding wat ek self gaan goed doen, as ek sonder die Here. So, ek moet die waarheid as gordel aansit. Ons het gesê, ons moet die vryspraak as borsharnas, nou daar het ons een koel vaste baaikie. Ons vir mekaar ook mooi verduidelik, dat vryspraak is iets wat God vir ons gee in Christus Jesus. En het kan wees dat ek nie weet wat het beteken nie, maar het bied vir my beskerming. As ek een koel vaste baaikie dra, hoef ek nie te verstaan hoe dit werk nie, ek hoef nie te verstaan wat het doen nie, maar die feit dat ek het dra, beskerm het. Verstaan julle wat ek probeer sê? Maar as ek verstaan hoe dit werk, dan gee dit vir my meer vrymoedigheid. Want ek sal weet, ek kan al buiten wees, ek hoef nie meer onder die bed weg te krap nie. So die Here gee vir my vryspraak. Toet ons mekaar gesê, bereidwilligheid as skoene, en hier staan my skoene, as julle dit kan sien, en dit beskerm die voete, dit is my bereidwilligheid om wat te doen, om die vyand aan te val. Nee, dit is om die evangelie van vrede te verkondig, want hoe vergroot ons die Here se grondgebied? Om mense te vertel van die Here Jesus, sodat hulle tot redding kan kom. Amen? Amen. So bereidheid van skoene. Toet ons mekaar vertel van geloof en skuld. Hier is my die mooiste skuld wat ek in my hele lewe gesien het. En ons het mekaar vertel hoe hierdie skuld die vier pijle wat die vijand afvuur uitblus omdat hy nat was. En dit is ons geloof, wat die aanvalle van die vijand kan uit afweer in ons lewens. Het ons mekaar gesê, die helm van verlossing, dis wat God ons toe is, jylle onthou die pronk bo op die kop, wat sê, ons pronk is in Christus Jesus, ons trot is in die Here Jesus, as die Romeinse soldate oor die bult gekom het, dan kon die dorpie sien, hier is ons soldate, hierdie mens is hier om ons te beskerm, want hulle kon op die koppe sien. Nou jylle, dit is vir my een bietjie in die domkant, persoonlik, want jy gaan voer nie een oorlog met fluorescent oranje kleren, en sê, hier is ek, maar hulle het ook nie vuurwapens gehad nie, so, jy moest tot by die ou kom, so, maar hulle pronk het gesê in watter regiment, hulle was in die Romeinse soldaat, hulle het daan behoor, en dit het vir hulle identiteit gegeen, ons identiteit, krans in ons verlossing in Christus Jesus, en toe het ons laasweek gekyk na die woord van die swaard, en ons het vir mekaar gesê, daar die woord neem, vat die woord, beteken om dit te aanvaar. En te veel christene loop met die woord van die Here asof dit die AK-47 is. En hulle gebruik die verse as patrone om mense af te breek en mense eintlik weg te druk van die Here af. En eintlik waar die woord se grootste slaankrag of snykrag is, is in my eie lewe. Ek moet dit aanvaar in my eie lewe. Julle onthou dit, nê? Nee. As jy een van hierdie dele gemis het, wil ek jou vra om te gaan luister op die internet, dis op YouTube, en op hierdie stadium is ek onder die versoeking om hallo te sê vir al die mense wat op die internet luister, want ek hoor daar's mense wat van Amerika luister en van Taiwan luister en van Madagaskar luister. Dit is vir my eintlik wonderlik om te hoor waar die mense is. So maak nie saak waar jy is in die wêreld nie, jy kan die boodskap luister. Nou, ons praat
vanoggend oor gebed, en ek hoop, die Here geef my guns by jou, ek hoop ek kan deurdring die woord van die Here na jou hart toe, ek hoop ek kan het recht kry om jou uit te daag vanoggend, om te sê, ek wil 'n bidder wees. Ek wil 'n bidder wees, want ek weet, dis waar die Christense slaankrag is. En nou kyk ons na vers 18. Lees saam met my vanaf vers 18. Paulus het nou net die lys van die wapenrusting opgenoem, en hy sê, doen dit alles biddend, en smeek God by elke geleentheid deur die gees. Wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. En nou vraag hy ook voorbidding vir homself. Bid ook vir my, dat wanneer ek preek, God my woorde gee, dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek een gesant in boeie. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit aan my opgelees. Hier is 'n oorlog, en die enigste manier hoe ons hierdie oorlog kan wen, is as ons op gebed is, as ons in gebed is. Waar ons hierdie stryd wen, is op ons knieë. Dis waar ons hierdie stryd wen. Nou, ek gaan vanoggend 'n paar verse met julle deel, dit gaan wyer wees as net Efesiërs, van praktiese goed waarvoor ons moet bid, waarvoor ek en jy kan bid, en ek jou gaan huis toe stuur, wat ek graag wil hê, ons as gemeente moet voorbid. Paulus gebruik in net sy briewe, sê hy 62 keer sê hy, ek bid, julle moet asseblief bid, in julle gebede, in my gebede, bid smeek, 62 keer sê hy, dan moet gebid word, op die een of ander manier. Denk julle, dit is genoeg rede om te dink, dat Paulus dink gebed is ernstig? Ek dink ook so, en ons moet dit ernstig opneem in ons gebed, in ons Christelike lewe. Nou vers 18 sê, doen dit alles biddend, smeek God by elke geleentheid, wees waaksaam, bid gedurig vir al die gelowiges, bid vir my, jy kan hoor, hier's 'n stryd wat aan die gang is, jy kan hoor, vir hom is dit ernstig, vir hom, hy sit vertroue in gebed, hy sit vertroue daarin, dat gebed is nie te vergeefs nie, ek wil jou vraag, sê vir jou langsam, gebed is nie te vergeefs nie, 'n Christen kan nie lewe sonder gebed nie, ek dink is Martin Luther wat gesê het, dat so min soos die lichaam sonder asem kan doen, so min kan die Christen sonder gebed doen. En ek dink daar steek waarheid daarin. So waarvoor bid ons? Waarvoor bid ons? Voor ek vyf goeders gaan sê waarvoor ons as gemeente moet bid, wil ek dalk sê, julle, hierdie tyd waarin ons nou is, is vir my baie emosionele tyd. Ek kry myself gereeld dat ek net so by trane omdraai. En julle moet verstaan dat, ek voel te jonk vir waar ek nou is. Maar die Here het dit vir my opgelê en ek moet weet waar ek nou is in die bediening. Julle hoor my hart, nê? En hierdie huiskoop ding was 'n groot ding want ek wil so versigtig wees om nie my hart na te jaag nie, maar om binne die Here se wil te wees. En dit maak dat ek heeltyd sekere kwalifiserende vrae vra, soos wat is die roeping wat die Here vir my gegee het? Waarom is ons hier? Waarheen is ons op pad? Wat gaan alles wat ons nou doen saak maak 10 jaar van nou af? Wat gaan alles wat ons nou doen saak maak as ek eendag dood is, as ons by die Here is? En dis die tipe vraag wat in my gedagtes opkom en julle kan hoor, daar word baie gebid en ek bid gereeld vir julle. En van die vraag wat ek myself by my opgekom het hierdie ding in my hart vasgemaak. En ek wil hê, nou gaan ek met julle net vir 2 sekondes praat, en ek wil julle aandag hê oor die identiteit van Tygerberg Gesinskerk. En julle moet asseblief mooi verstaan, my hart is nie om 'n brand name te bou. O, ons is Tygerberg Gesinskerk, en as iemand iewers raakloop, moet hulle weet, as jy sê, ek is by Tygerberg Gesinskerk, o, daai kerk, waar die predikante weermagklere dra. Dis 'n weird spul mense daai, hoor. So dit gaan nie oor 'n brand name nie, dit gaan regtig vir my, in my hart, oor die evangelie, oor die koninkryk, en hier's 'n paar dinge wat ek so bid, dat die Here vir ons as gemeente, as identiteit sal gee, maar dit is iets wat ons moet uitleef, ek bid, dat 10 jaar van nou af, ons vier volgende jaar ons 10de verjaarsdag, nie? 10 jaar van dan af, as ons terugkijk op ons 20ste verjaarsdag, as kyk terug, dan moet ons die identiteit as gemeente hê, dat ons een hart het vir verlore siele. Wil julle, dit moet ons identiteit wees. Ons harte moet seer wees, omdat daar soveel onreg is in hierdie wêreld. Ons harte moet seer wees, as ons iemand sien, wat nie by die Here is. Dis die eerste ding wat vir my in my hart is, die identiteit wat ons moet bou. Die volgende ding is, hierdie moet 'n gemeente wees, wat ernstig is, oor die woord van die Here.
hierdie gemeente moet die identiteit hê dat as daar gepraat word oor hierdie gemeente buitekant, dan moet sê, ja, maar dit moet die gemeente wees, wat regtig die Here soek in sy woord. Dink julle, dit is belangrik? Voel julle ook, dit is belangrik? Dit is vir my belangrik. Dan nog een ding wat vir my belangrik is, waarvoor ons gemeente moet bekend staan, en dit is iets wat ek regtig as die Here my help vir die volgende 5 na 10 jaar my hele lewe gaan belê in. Hierdie gemeente moet bekend staan dat die gemeente disippels maak. Hierdie gemeente moet 'n gemeente wees wat disippels maak. 10 jaar van nou af moet ons terugkyk en sê, die Here is besig om ons te seën. Ons sit nie net stoele warm nie, ons kom nie net sonder by mekaar en sing lekker, waar's Kenneth, en ons preek lekker, en ons weet, eet lekker sweeties en koffie en beskuit en kuier lekker, maar dis dit. Hierdie gemeente moet 'n disippelmakende gemeente wees. En die laaste ene, wat regtig in my hart is, ek wou hom eerste noem, maar vir die preek het ek hom laaste gemaak. Hierdie gemeente moet bekend staan as 'n biddende gemeente. Hierdie gemeente moet bekend staan dat hulle bid. En julle, ek moet vir julle sê, ek is so opgewonde oor die huisie oorkant. Ek is so opgewonde. Ek kan al sien hoe kom daar gereeld mense om saam te bid. Kan ons dit nie 'n huis van gebed maak nie? Kan ons? Is mos ons huis, ons mag dit doen nie. OK. So, kyk. Kom ons kom by die boodskap. Doen alles bidend. Hierdie oorlog, hierdie stryd, vind op ons knieë plaas. En dis belangrik dat ons dit vir mekaar moet sê. Dis waar hierdie oorlog plaasvind. Hierdie oorlog is nie, ek gaan soek buite 'n klomp duivels om aan te vat nie. Nêrens het ek en jy die opdrag of die mandaat om in die duivel in 'n twee stryd, swaard geveg te beland nie. Dis nie ons opdrag nie, dis nie ons mandaat nie. Hierdie stryd, wen ons of verloor ons op ons knieë. So, nommer 1. Het ons dit op skerms of nog nie? Nommer 1, waarvoor bid ons? En ouens, ek gaan nou weier as net Efesiërs 6 vers 18 tot 20. Ek gaan nou 'n bietjie weier, ek het gekyk nou nog verse en weet julle, daar is nie 5 nie. Maar ek kan nie die heel oggend met julle preek nie, want julle moet nog huis toe gaan en gaan middagete eet, ek verstaan dit. Maar daar is seker 'n stuk van 13 of 14 goed wat ons vir mekaar kan sê, en oom Johan het vir my nog goed gegee vir oggend, waarvoor ons kan bid. Maar ek het 5 belangrikes uitgelig, wat ons kan huis toe vat konkreet en as ek by die huis kom, kan ek daarmee begin. Waarvoor bid ek? Nommer 1, ek bid vir God se wil in my lewe, in die gemeenteslewe. In 1 Johannes 5 vers 14 staan daar baie duidelik, nou kan ons met vrymoedigheid na God toe gaan, omdat hy ons gebede verhoor, as ons enig iets volgens sy wil vra. Matteus 6 vers 33 lig nog duideliker ons gesindheid uit. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Dis waar ek begin in gebed. Dis waar ek begin. Wanneer ek in gebed toe gaan, Alex het dit vanoggend weer gesê op YouTube. Alex was vanoggend op YouTube, glo julle dit. Julle kan gaan kyk, maar moenie nou nie, julle kan na kerk gaan kyk. Alex, wat het jy nou weer presies gesê? Jy het gesê, ja, jy het daai ding gesê van gebed is nie vir my om vir God te sê wat om te doen nie. Dis om my hart voor te berei om te doen wat God wil hê ek moet doen. Verstaan julle die verskil in gesindheid? Gebed is nie ek wat na die Here toe gaan en nou lees ek Dale Carnegie se How to Win Friends and Influence People, die van julle wat al gelees het, en nou gaan ek 'n bag of tricks na die Here toe vat om te kyk of ek nie sy arm kan draai sodat ek sekere dinge by hom kan kry nie. Hoor julle, 'n soldaat en ek het doelbewus nie 'n rang op my nie. Sien julle ek het nie 'n rang nie? Want ek het regtig nie 'n rang nie. Ek het doelbewus want ek is 'n troep in die Here se weermag. En 'n troep voer net opdragte uit. Ek dink as Alex vir dit sê, hoorie, as ek jou opinie wou gehad het, sou ek dit vir jou gegee het. En net so ouens, julle, ons weet te min, ons ken te min. Paulus sê dit in 1 Korintiërs 13, ons ken net nou ten dele, ons kyk in 'n raaiselagtige beeld. Hoe kan ek wat so gebrekkige prentjie het van die heelal, na die Here toe gaan en nou vir die Here sê, maar Here, u moet dit nou so doen en so doen en so doen. Verstaan julle, dit is totaal belaglik. Ons gaan in gebed na die Here toe, om sy wil te soek. Dis waar ek begin. Jakobus 4 vers 7, is nie een geestelike oorlogvoering vers nie, maar hoor wat sê, hy sê, onderwerp julle dan aan God. Nou daar onderwerp jou aan God, beteken juist dit. Here, wat is u wil? Ek wil dit doen. Here, wat wil u hê ek moet doen en doen ek dit? Onderwerp julle dan aan God. Dan sê die volgende deel van die vers, staan die duivel teë en hy sal van julle wegvlug. Sien, ek kan nie die duivel teë staan, as ek my eie wil soek nie. Ek kan nie die duivel teë staan,
in oorlogvoering. As ek op my eie tangent gaan, en ek gaan doen my eie dinge, en ek volg my eie kop, en ek doen net my eie dinge die hele tyd nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Dis hoekom in gebed, hier is waar ek begin. Here, laat u wil in my lewe geskied. Here, laat dit wat u wil hê ek moet doen, dit moet gebeur. Ons praat graag van die Here Jesus Christus, nê? Die Here. Nou daai woord Here is eintlik 'n Griekse woord wat beteken baas, Kyrios. Kyrios is die woord wat slawe gebruik het om hulle eienaars te noem. So hulle mag hulle nie op hulle naam genoem het nie, want hulle was net slawe, en dan het hulle genoem Kyrios, dit was die aanspreekvorm. So as ek nou, weet, as ek nou bankrot gespeel het, en ek kon die bank nie terugbetaal nie in daai dag, dan het hulle my verkoop as 'n slaaf. En as hulle nie genoeg gekry het vir my nie, het hulle my vrou ook verkoop en my kinders ook verkoop. Dis so, daai ding dat hulle nou nog 'n babietjie op Gumtree verkoop het, is nie so vreemd nie, hulle het daai tyd die hele tyd gedoen. Want julle weet nie eers daarvan nie. Sy's gevang, hoor, is vreeslike wêreld waarin ons leef. Nou, ek en jy is deur die Here gekoop. Paulus sê, ons is die Here Jesus se doulos. Ons is slawe in die koninkryk. Nou, ek gaan net vir 'n oomblik op hierdie slawe aangaan, dat jy verstaan, wanneer ons sê Here, dan sê ek per definisie, ek het 'n nuwe eienaar. Kan ek jou vanoggend vra, het jy 'n nuwe eienaar? Want, of die sonde is my baas, en ek is 'n dienaar van Satan, of Christus is my baas, en ek is 'n slaaf van hom. En ek kies om 'n doulos, 'n slaaf van die Here Jesus te wees. En ek noem die Here Jesus met baie trots my Here. Maar dan beteken dit ek doen wat hy wil en nie ek wil nie. Amen. Ek lees nog een versie van hierdie punt. Psalm 123 vers 2. Skryf die psalmis: soos die oë van 'n slaaf, daar's die slaafgedagte weer, gerig is op die hand van sy eienaar, so is ons oë gerig op die Here, ons God. Ek wil hê met die prentjie, hier's die eienaar besig om te eet. En hy, al wat hy doen is hy staan en hy hou sy eienaar se hand op. En as sy eienaar se hand wys die beker is leeg, dan stap die slaaf nader en hy gooi die beker vol. Dan gaan staan hy weer een kant. En al wat hy doen is hy hou sy oog op sy eienaar se hand. En julle, daar's 'n les vir ons om te leer. Nou, ons praat nie nou van slawe nie, ons praat nou van oorlog. In hierdie oorlog hou ek die Here dop, my bevelvoerder, en ek volg wat hy sê. Verstaan julle hierdie gedagte van God se wil? Verstaan julle? Sê net, as julle by is. Is almal by. Okay, nommer 2. Waarvoor bid ons? Waarvoor bid ons? So ons bid vir die Here se wil. Ons het nou gepraat van die hele Efesiërs 6 gaan oor die wapenrusting. Dis 'n wapenrusting wat God my gee, so ek moet onderwerp aan hom. Maar die tweede ding waarvoor ons moet bid, is ons moet bid vir redding van verlore mense. In Romeine 10 sê Paulus, my hartswens en my gebed tot God is vir my volk, dat hulle gered kan word. So Paulus bid, hy bid dat die Here sy volk sal red. Dit brand in sy hart. Hy en dis een van die identiteit wat ek graag wil hê ons as gemeente moet bou, is om regtig 'n hartseer te hê vir verloorgaande siele. En julle, wanneer ek kyk wat op die internet aangaan en wanneer ek kyk wat in die publiek aangaan, en dan kan ek sien, julle, die wêreld is stikkend. Kan julle dit ook sien? Hierdie wêreld is stikkend en dit voel so, jy voel so magteloos. Maar julle, ons moet bid. Ons moet bid, soos Paulus bid vir sy Joodse broers, moet ons ook bid vir ons broers en susters en ons volksgenote. Ons moet bid vir hulle. Paulus sê ook hier in Efesiërs 6, wat hy sê, wanneer ek bid, ek is 'n gesant in boeie. Hy's beperk, maar bid vir my dat ek die evangelie nog steeds sal uitdra. So ons moet vir mekaar bid, dat die Here vir ons geleenthede gaan skep. So ek bid nie net vir verlore siele nie, maar ek moet bid vir julle. Julle moet bid vir my. Ek moet bid vir Andrew. En vir die Here vra, Here, gee vir Andrew geleenthede, terwyl hy daar by die werk is, want hy is soos 'n slaaf daar by sy werk. Hy is vasgebind soos 'n, ek weet nie, 'n bandiet daar, sorry Andrew. En, maar dat hy die geleentheid sal kry om die evangelie te verkondig. En ek weet nie wat jou situasie is nie, maar dat jy 'n geleentheid sal kry om daardie evangelie te verkondig. En weet julle hoe maklik gebeur dit? Dit gebeur regtig maklik. Alex is besig om hierdie knope te koop. Ek weet nie wat om dit te noem nie. Knope, is dit knope? Wat is 'n stud in Afrikaans? 'n Dot, weet jy. Dis ook Engels, nê. En hy begin daar praat en die vrou vra, "Waarvoor soek jy dit?" Nee, sê hy, soek dit vir 'n Romeinse weermag. Hy sê, "O, so jy's by Tygerberg Gesinskerk."
Hoe die vrou dit weet, weet ek nie. En net daar is 'n aanknopingspunt. Nie daar. En ouens, ons moet vir mekaar bid, want ons moenie die geleenthede mis nie. En dis wat Paulus sê, bid vir my, dat ek vrymoedigheid sal hê om die evangelie te verkondig, dat ek nie sal skaam wees oor my boeie nie, dat ek nie sal mismoedig wees nie. Ouens, moenie mismoedig wees oor waar jy is nie. Dalk as jy in 'n benoude situasie, in 'n benarde situasie, jy dink, maar hoorie, as ek net uit hierdie situasie sal kom, dan gaan dinge beter gaan vir my. Dalk as jy presies waar jy moet wees om die mense te ontmoet, wat jy moet ontmoet, sodat die evangelie aan hulle kan bring. En weet jy, dalk sê my Johan, ek weet nie wat om te sê nie. Weet jy, vir eerstens, nooi hulle kerk toe. Weet, as jy dan moet, geef hulle bybelstudieboekie. Weet, begin 'n pad stap, vra vir die Here vir wysheid daar, dis hoekom ons moet bid. Hallo, verstaan julle, hoekom ons bid. So ons bid dat die Here vir ons sal help, want hierdie oorlog vind plaas op ons knieën. Dis waar ons het wen. Sê bykie amen toe. Amen. Ok, nummer 3. Ons bid ook vir arbeiders. Ons bid vir arbeiders. In Matteus 9 vers 37 tot 38 sê Jesus vir sy disippels, die oes is groot, maar die arbeiders is min, bid dan dat die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Want sien, die realiteit is, ons is te min om hierdie werk effectief te doen. Ons is te min. Ons is te min. Ons is te min manne en vrouwe wat hulle mouwe oprol en sê, kom ons werk. Ons het baie toeskouers. Ons is baie toeskouers. Net ek lag so vir die rugby van gister. Iemand stuur vir my 'n ding wat sê Kersvader gaan nou koeie aan kry om sy sleet te sleep want die bokke verloor alles. En is maklik om te praat, want ek is 'n toeskouwer. Dis, wel, ek het nie gekyk nie, maar ek is 'n toeskouwer. Is maklik om grappies te maak, is lekker om te praat. En jylle partykeer is dit hoe ons is in ons verhouding met die Here ook. Ons is toeskouwers van hierdie oorlog wat besig is om plaas te vind. En dan kan ons skree, en ons kan, weet die ou wat die meeste te sê het, is die ou wat met die cooler bags by die stadion opdaag. Het jylle dit al gesien? En wat partykeer die minste geskik is om te speel? Okay. En dit moet ons pas op voor. Ons moet bid dat die Here vir ons arbeiders gee. Julle ouens, ons kort manne en vroue. Ons kort manne en vroue wat die werk gaan doen. Ons kort manne en vroue wat gaan sonnaarskool gee. Ons kort nog manne en vroue. Ons het nou 'n kerkhuis met 5 slaapkamers. So julle wie moet ek uitnodig? Okay, nog nie. Julle ouens, ons kort manne en vroue wat betrokke raak by die Gideons. Ons kort manne en vroue. Ons kort manne en vroue wat betrokke raak. Ons kort manne wat betrokke raak by die CBMC. Ons kort manne om hulle om die sout en die lig te wees. Ons kort manne wat betrokke raak en vrouens wat betrokke raak as Bybelstudieleiers. Ons kort manne en vroue. Ons kort manne en vroue wat gaan bid. Ons kort manne en vroue wat gaan bid. Ons kort manne en vroue wat die evangelie gaan help verkondig in 'n stikkende wêreld daar buitekant. Amen. Die vraag is as ek volgende vir jou vra, sal jy aanmeld vir oorlog? Dan wil ek nie hê, dit moet 'n hypotetiese antwoord wees nie. Te sê, weet jy, as die oomblik reg is, dan sal ek, hierdie moet 'n ding wees, ouens, ek besef, ek moet nou opstaan en ek moet begin werk. Al begin ek klein, ek gaan begin. En ek wil jou mooi vra, in jou hart, julle ouens, weet julle wat, hulle sê, hoe meer aandrang jy maak op mense vir aksie, hoe groter is die kans dat jy mense gaan afstoot? Maar hoe groter is die kans dat jy gehalte gaan trek? En jylle moet weet, wanneer ek voorberei, en ek berei soos hiervoor, om vir die ouens te sê, ouens is tyd, ons moet nou begin, ons moet ons name begin opsit, ons moet begin sê, dis tyd. Ek is bang jy op kerk toe kom. Ek is bang jy gaan die huis en sê, nie, jyne, hier moet ek wegbly, want hulle gaan nou vir my te veel werk gee hierso. Maar ouens, hier is 'n oorlog, ek kan dit nie sonder jou doen nie, en wanneer ek bid, Here stuur vir my arbeiders, en jy daag op 'n sonoggend hier op, raai wat dink ek? Dankie Here, hier is nog arbeiders. Dit is wat jy dink. Ok, so hierdie oorlog gebeur op ons knie. Sal julle saam met my bid vir nog arbeiders? Sal julle saam met my die arbeiders wees? Dankie Isa, waardeer het hoor. Ok, nummer 4. Bid vir die leiers. Bid vir die leiers van die gemeente. In Efesiërs 6 vers 19 staat daar, vra Paulus, bid ook vir my. Nou, hy is die hoofskaap daar, hy is die hoofleier, hy het gesag wat die Here vir hom gegee het, en hy skryf vir die Efesiërs, hy geef hulle doelgerigte opdragte, doelbewuste opdragte, wat vir ons sê dat die gemeentes het hom oor die algemeen aanvaar, en daar waar die gemeentes hom nie aanvaar het nie, het hy vir hulle gesê, wil julle ek moet kom met 'n sweep,
om mijn gezag af te doen, want ik is een apostel in die Here. So, ons leer hier, ons moet bid voor ons leiders. Hij zei, bid ook voor mij, dat wanneer ik preek, dat God voor mij die woorden geeft, dat ik die geheimnis van die evangelie met vrijmoedigheid kan bekend maken. So, die beginsel hier is om te bid voor die leiders. Om te bid voor die leiders. Nou, ik praat, ons weet, ons moet bid voor ons landse leiders, maar nou praat ik specifiek van die gemeentese leiders. Nou, ek wil vra, as julle net vir ons die prentjies kan opgooi, ek wil vir julle mooi vra, ouens, ek bid vir julle, ek bid regtig vir julle, en is moeilik om vir julle elkeen by die naam te bid, ons het nou rofweg 850 mense op ons databasis met die kinders, en dit vat 'n rukkie om deur dit te bid, so ek bid vir die gemeente, en as ek weet van jou, en jy het 'n gebedsversoek, dan bid ek vir jou, en ek probeer regtig vir julle bid, maar ek kom vra vir oggend vir julle, sal julle vir my en Tanya bid? Sal julle vir my en Tanya bid, dat ons met goddelike stamina hierdie werk sal doen, dat ons nie sal moeg raak nie. Ek kom vra vir oggend mooi vir julle ouwens, asseblief kom bid vir my en Tanya. Kan ek vir julle vra, dankie om Jan, kan ek vir julle vra om vir Alex en Janine te bid? Sal julle vir hulle ook bid? Weet, Alex werk deeltijds by Middelsen en Frost en werk voltijds by die kerk. Alex waardeer jou. Ek wil vir julle vra, bid vir Alex en Janine. Bid vir hulle, want weet, Alex weet, moet baie tyd insit in sy boodskapvoorbereiding, en ek geef hom baie ander werk om ook te doen. Bid vir hulle, bid vir Alex vir stamina, bid vir hom dat die Here vir hom, bid vir ons dat die Here ons sal bewaar, bid vir Johan en vir Anneke, bid vir hulle dat die Here vir hulle sal seën, dat daar wil hulle gaan, Johan is ook betrokke by die sonnaskool, is ook 'n ouderling. Bid vir ons leiers, ek wil vir julle vra, wil julle nie vir Kenneth en vir Karen ook bid nie? Vir Kenneth en vir Karen, want jy weet, hulle is nog voltyds by die skool betrokke, en hulle het baie invloed daar, en ek vra vir julle saam, kom ons bid vir hulle, hoor die ouwens, is jy in 'n selgroep, wil jy nie bid vir jou selleier nie, wil jy nie nou begin bid vir jou selleier, en sê, hoor die man, hierdie ou, hy werk ook, en of hierdie dame, sy werk ook, maar hulle het my gebed nodig, hulle het my ondersteuning nodig, kan ek jou vra, waar is die ouwens wat hier sit, wat kinders in die sonnaskool het, stek my gou op die hande, stek gou, as jou kinders in die sonnaskool is, kan nie allemaal het opgesteek nie, maar skryf jy, wil jy nie bid vir jou kind se sonnaskoolonderwyser nie? Verstaan jy, ek probeer het regtig prakties maak, ek probeer het tastbaar maak, dat jy weet wat moet gebeur, ons moet vir ons leiers bid, want hierdie geveg vind op ons knieën plaas, daar is ons leiers in ons gemeente, ek wil vir julle vraag om vir hulle te bid, ons wou die name bygesit het, maar het kon in elk geval, het kom so sleg uit, jy kan het nie sien nie, so jy kan op jou internet gaan kyk, hulle is daar met die name. Ok, nummer 5, bid om staande te bly. Bid om staande te bly. Efesiërs 6 is vol van dit, om op die pos te bly. Bly dan op julle pos, vers 14. Toegerus met die waarheid. Hy sê, trek die volle wapenrusting aan, sê vers 13, sodat julle op julle pos kan bly staan. So dat is 'n groot aandrang, dat ons moet op ons pos bly staan. En as daar so groot aandrang is, dan beteken dit, ons moet dit nie vanselfsprekend aanvaar nie. Moet nie vanselfsprekend aanvaar, dat terwyl jy nou staan, alles gaan okay bly, en jy gaan staande bly nie. Om die waarheid te sê, 1 Korintiërs 10 vers 12 sê, daarom wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Ek en jy moet baie versigtig wees, om nie die gemakstoel uit te skop in ons geestelike lewe, en te sê, nou wag ek net, dat die Here my kom haal. Want alles is nou so lekker nie, ons moet besef hierdie blye oorlog. Matteus 26 vers 41, waarsku Jesus sy disippels, hy sê vir hulle, waak en bid, sodat julle nie in die versoeking kom nie. Die Gees is gewillig, is vir, waak en bid, sodat julle nie in die versoeking kom nie. Ons moet bid vir mekaar, dat ons staande kan bly, ons moet bid, julle ouwens, ek sien lelike stories gebeur, ek sien lelike dinge gebeur, mense wat baie seer kry, mense wat fout maak, en dit ruïneer hulle lewens, dit vat hulle in 'n diep gat, en mense beland in lelike omstandighede, as gevolg van foute wat hulle maak, ouwens, moenie dink, die duivel gaan jou met vrede los nie. Moenie dink die duivel wil nie hê jy moet, hy gaan jou los dat jy staan nie. As jy staan, dan beteken dit jy staan uit. Wat sê hulle van hoë bome? Hoë bome vang die? Jy moet weet, as al jou makkers om jou lê en jy staan, dan is jy soos 'n doring op 'n duin. Is dit 'n idiom? Hy's nou. Jy staan uit en jy word die teiken. Jy word die teiken, en daarom moet ons vir mekaar bid. Die Here Jesus sê vir Petrus in Lukas 22 vers 31, hy sê, Simon,
Luister, die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Die duivel het dit in vir jou. Hy wil jou verlei, hy wil jou mislei, hy wil jou ontmoedig, hy wil elke ding probeer, sodat jy kan koud raak in jou geloof en tot 'n val kan kom. Ons moet vir mekaar bid. En as ons sien 'n broer is besig om te val, dan moet ons intree. As ons sien 'n suster is besig om swaar te kry, dan moet ons intree. En ouens, ek het jou nodig daar. Ek staan hierso en ek sien julle almal en almal lyk baie mooi. Julle lyk regtig mooi vir oggend, hoor. Ek kan nie van hier af sien wat in jou lewe aangaan nie. En as jy sien 'n broer kry swaar, wil ek jou vra om my te help om vir daardie persoon te bid. Sal jy dit doen? Ek wil afsluit. Ek wil afsluit. Sal julle vir my daai laaste enetjie opgooi asseblief? In 5 Junie 2016 daar het ons 'n reeks afgesluit daai Sondag oor die Onse Vader. Wie van julle onthou dit? En ons het 2 sulke borde hier voor gehad en julle het elkeen so 'n kaartjie gekry. Julle dink ek gooi die kaartjies weg, né? Julle wonder wat gebeur met al hierdie kaartjies. Ek is wat hulle noem 'n hoarder. Ek versamel goed. Geen rede nie, ek versamel. Ek het 'n boks met kaartjies wat mense ingevul het hier in die kerk, kinders of wat ook al, klein goedjies wat mense gesê het, ek gee my krummels. Dan sit ek as dit iets spesiaals is vir my, sit ek in daai boksie. Want dit vat aan my. En daardie dag het oor die so net so oor die 200 mense kaartjies ingevul. Ek gesê Johan, ek maak 'n toewyding om saam met jou te bid. Sien ouens, of ek het nou weet of nie, maar as ek bid, is ek deel van hierdie oorlog. Wanneer ek die Here dien en ek maak tyd vir gebed, dan veg ek aan die regte kant. Amen. En ek wil vanoggend vir jou, ek wil net 'n paar name noem van mense wat daai kaartjies ingevul het. En dis ouens wat gesê het, en ek wil vir julle lees wat het ons gesê, daai dag gaan ons voorbid. Ek gaan julle nou hoor. Ek het nie hierdie kaartjies, ek het eers toe klaar is met my preek voorbereiding, toe dink ek, maar hoe gaan ek die preek eindig? Hoe gaan ek die preek vasmaak? En ek onthou die kaartjies, en ek tog, waar het ek dit gaan sit? En ek gaan soek die kaartjies, en ek kom op die kaartjies af, en ek lees, en nou gaan julle hoor, ek het nie die kaartjies gelees voor die tyd nie. Ek bid vir die kerk en die kerkleiers. Dit was wat op die kaartjie gestaan het, 5 Junie 2016. Ek bid vir die oes. Ek bid vir arbeiders, staan hier so. Ek bid om staande te bly. Ek bid om te groei in die Here. Julle, hier is 200 mense wat daai kaartjies ingevul. Ek weet nie wie van julle was daai Sondag hier nie, maar het ek François Smit se kaartjie. François Smit het daai dag gesê, Johan, ek is in hierdie oorlog saam met jou. Het ek Alex Stein se kaartjie. Alex het daai dag gesê, Johan, hierdie oorlog, en ek bid en saam met jou aandurf. Jy staan nie alleen nie. Jy staan nie alleen nie. Net dat jy weet, my kaartjie is ook hier. Ek het dit ook gesê. Ek bid ook. En ek bedoel dit. Ek het Hanlie Karstens. Waar is Hanlie? Hanlie Karstens. Ek het haar kaartjie. Sy het ook gesê. En meeste van julle weet nie wie Hanlie Karstens is nie. Maar Hanlie Karstens het 'n jaar terug gesê, ek bid saam, Johan. Ek is in hierdie oorlog. Ek het Tannie Zenobia se kaartjie hierso. Sy het gesê ek is in op hierdie oorlog. Ek het Sonja Engelbreg se kaartjie. Ek dink sy sit daar bo. Ek het haar kaartjie. Sy het gesê ek bid saam. Ek het oom Louis se kaartjie hier wat sê Johan, ek is in hierdie oorlog. Ek het Francel Wessels. Is hy vanoggend hier? Ek wil net sien. Francel, ek het jou kaartjie hier. Jy het gesê jy gaan saam bid vir hierdie gemeente dat ons hierdie oorlog kan aansê. Ek het Pieter Loubser. Pieter, waar's jy? Ek het jou ook vanoggend gesien. Pieter Loubser, jy's hierso. Ek het die Blanchet, hulle het sommer die hele kaartjie ingevul om te sê ons hele gesin is in. Ek het Pieter van Wyk se kaartjie. Ek het Rian Marin se kaartjie. Ek het Teresa de Villiers se kaartjie. Ek het James Wendel en so kan ek name noem. Het ek Lendel se kaartjie. Ek probeer dink ek het oom David se kaartjie gesien. Oom Mike, waar's oom? Ek het oom se kaartjie nie gesien nie, maar ek reken oom se kaartjie moet ook hier wees. Ek wil vir jou vanoggend vra, dalk het jy nie so 'n kaartjie ingevul nie, maar in jou hart voel jy vanoggend, ek is in. Ek is in. Ek gaan nie 'n toeskouer wees nie, ek gaan 'n bidder wees. Ek gaan 'n bidder wees. Ek gaan saam bid vir hierdie goed. Jy het nou die goed geskryf op jou raamwerk. Wat ek vir jou vra, sal jy saam met my staan in gebed? Sê jy saam met my staan en sê, Here, hier is die oorlog. En ons wen dit op ons knie. Ek gaan 'n bidder wees. As jy wil bid saam met my, jy sê ek is 'n bidder, wil ek jou vra om te staan. Hierdie stryd word gewen op ons knie. Hierdie stryd word gewen in gebed.
Ek kan hier die hele wapenrusting aan hê, maar as ek nie in gebed is nie, beteken dit niks nie. Ouens, ek vra julle om saam met my te bid. Ek vra, julle, het gaan nie oor Tygerberg Gesinskerk nie, het gaan oor die koninkryk van die Here Jesus. Dit gaan oor dat ons het slaankrag in die Here se hand. Amen. Ek wil vir jou bid, kom ons bid saam. Vader, ons staan voor u Here. Ons sien mos, wat het u deur die Heilige Gees en deur die woord in ons lewens gedoen. Ons ervaar die vryspraak in Christus Jesus. Here, ons verstaan dat die kruis van die Here Jesus was vir elkeen van ons. Ons ken die krag van die Here. Ons het dit in ons eie lewe gesien. Here, ons kom bely dat ons baie keer laks is om te doen waarvoor u ons roep. Here, baie keer dan verval ons in 'n gemaksone, en ons doen nie met ywer wat ons veronderstel is om te doen. Ons bid nie so met ywer nie, ons werk nie so met ywer nie. En Here, dit is so, ons kom bely dit ook, ons is so vasgevang in 'n wêreldse stelsel wat alles agter geld aangaan, dat ons eintlik maar gebind is om te werk so slawe in hierdie wêreld. Maar ek kom vra vanoggend, Here, dat U in ons harte iets sal aanroer, dat ek net sal bewus wees, dat selfs daar waar ek silver knoppies koop in 'n winkel, het ek invloed. Ach, kom help vir my Here om bewus te wees, kom maak my bewus deur die Heilige Gees, dat ek met mense in aanraking kom, dat ek werklik vir hulle sal bid. Here, dat ek werklik U wil sal soek in my lewe. Dat ek werklik sal bid vir die kerk en vir die leierskap, dat ek werklik sal bid vir my buurman, vir my kinders, vir die mense wat so verlore is. Kom leer ons Here, kom lei ons. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen. Amen.